So hier is die uitnodiging om te leer. Ons het die liefde wat God laat ons het leer. Leer die liefde. Is groot fout wat ons maak dat ons dink ons weet wat is liefde. Ek wil jou vra, jy is dalk nou in 'n situasie en jy weet nie wat om te doen nie. En dis eenvoudig. Doen net wat liefde sou doen. Maar dis nie so eenvoudig nie, want ek is nie seker hoe liefde sy uitdrukking sal vind in hierdie spesifieke situasie waarin ek is nie. Ons het nodig om te leer. Wat is liefde? Ons het nodig om liefde te ervaar. Dis ons diepste behoefte wat in ons is. Is om net liefgehad te word. Is om liefde te ken. Ek wil liefde gee en ek wil liefde wil ontvang.